Ja. Dus jij hier van IJzerfontein. Prachtige zaterdagochtend. En hier is so, lyk my so 5 commerciële bote uit en dan is hier een hele klompie naweek bote, soos hierdie ene. En hulle gaan maar kyk wat hulle kan doen vandag. Al is dit nou net om 'n mooi dag, lekker dag op die see te hê. Maar ja, ons hoop hulle alle sterkte toe en dat hulle lekker dag sal hê. Die seetemperatuur het volgens my bron is nou bietjie warmer. So daar kan nou dinge gebeur en ja, die wind is baie stil, die duining is, ja, het is baie plat. So, ja, kom ons kyk wat gaan gebeur. Die otties het mooi uitgekom hierdie week, vooral by Steven, hy het nog hele paar bossies gevang hierdie week, en sy hy is weer uit, so hy behaal sukses daarmee. Nou, gegroet is jy, lekker naweek vir jou, en ons praat miskien dalk weer vanmiddag. Sou jy van hierdie video hou, kan jy gerus subscribe en die like knoppie druk. Onthou, dit kos jou niks, maar dit beteken baie vir my.